Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek wil jou sommer so 'n bietjie vat in jou gedagtes heen. Dink 'n bietjie aan iemand vir wie jy werklik lief is. Hoe lief is jy vir daardie persoon? En dink vir 'n oomblik ook, wat sou jy bereid wees om vir daardie persoon te doen omdat jy dalk vir hom of haar so lief is? Ja, nou wonder ek as ons hom aan die ander kant om sou draai, weet jy hoe lief het God jou? Ja, ek dink sommer as ek so vinnig my Bybel oopmaak hier by Jesaja 49 vers 16. Iets baie spesiaal. Kyk, ek het jou naam in my hand gegraveer. Ek het jou naam in my hand gegraveer. Wat beteken dit? Ek dink sommer so op 'n stadium het iemand opmerking gemaak, een van my dosente, en ons het sommer so gesels op 'n stadium en in 'n kursus of wat ons bygewoon het, en hy sê op 'n stadium, die wonderlike ding is, as iemand jou naam noem, dan gee hy erkenning dat jy bestaan. Hoor mooi. Jesaja skryf so ietsie daarvan, hoofstuk 49 vers 16. Kyk, ek het jou naam in my hand gegraveer. Jesaja, wat natuurlik by die Here se mond staan met sy oor, en dan dit ook so sê. Hoor daar. My naam is in sy hand gegraveer. Mag ek hoor hoe lief het hy my. Mag ek hoor hoe kosbaar dit is. Hoeveel erkenning dit kry in wie ek is. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie vir die voorreg, dankie vir hierdie kosbare gedagte, om te weet dat U my so liefhet, dat my naam in U hand gegraveer staan. Dankie dat Jesaja so iets met die uitdrukking hiervan van U liefde ook vir ons kom wys vandag. Wees met ons in hierdie dag, en mag ek hierdie spesiale gedagte dan ook in my hart bære. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n spesiale dag hê. Mag jy weet dat jou naam is in die hand van die Here gegraveer. Jy is spesiaal. Mooi bly.